Goeiemorgen graad 3. Vandaag lees ons een rympie met ng en een story met die ng en die ngke woorde, zodat ons weet hoe om die woorden in sinne te gebruiken. Lekker lees. Lees die rympie. Read the rhyme. Ling, arme ling, hy sit in die gang en word baie bang. Hy dink iemand sal hom vang, maar dis net 'n lang slang. Ling, poor ling, he sits in the hallway and gets very scared. He thinks someone wants to catch him, but it's only a long snake. Rijmwoorde. Rhyming words. Die klank in die woorde wat rhym is ng. The sound in the words that rhyme is ng. Ling. Gang. Bang. Fang. Lang. Slang. Lees die sinne. Read the sentences. Ling word bang. Dit is donker in die gang. Ling dink iemand sal hom vang. Sy keel is droog. Hy drink water. Hy spring op die bank. Hy sit daar vir lank. Hy sien 'n lang slang. Beantwoord die volgende vraag. Beskryf die gang. Die gang is donker. Waarop spring Ling? Hy spring op die... bank. Watter reptiel sien Ling? Which reptile does Ling see? Hy sien... een slang. Kom, luister na die volgende Afrikaanse gediggie, my gunsteling, bang. Alleenig moet ek bed toe gaan. Dis donker in die gang. Ek wil niemand vra om saam te gaan, want hulle sê alreeds ek is bang. Daar sit hy in sy hoekie. Sy arms wil my vang. Mami, mami, skree ek hard. Die donker wil my vang. En so vat mama my handjie vas en lei my deur die gang. Die skelm was my eie jas, wat aan die kapstok hangt.